R3300 op 'n Dinsdagoggend in die skoolvakansie, voor 11:00 die oggend in ons pyjamas. R4800 op 'n Saterdagmiddag nadat ek wakker word van 'n middagslaapie af. En R1600 op 'n Sondagmiddag. Dit is wat moontlik is wanneer jy as 'n totale groentjie, soos ek altyd sê, 'n totale idioot, begin met iets wat onwerklik klink. Iets wat jou bang maak en iets uit jou totaal en al uit jou comfort zone uit. So as jy my nog nie ken nie, my naam is Marika en ek is 'n doodnormale mamma. Ek bly in Hartenbos, klein kusdorpie in die tuinroete hier in Suid-Afrika, en ek het vir 3 jaar lank het ek meubels oorgedoen met hierdie twee hande wat eventually ophou werk het. Hulle hou nie meer verfkwaste vas nie. Dit val sommer net uit. Ek kan nie meer fisiese werk doen nie. My man het vir 8 jaar in die buiteland gewerk, maar ek was nog steeds daai mamma wat nie wou terugsit en wag vir my man se salaris nie. Ek wou my eie inkomste gebou het. Ek wou onafhanklik gewees het sodat ek ook kan worthy voel as 'n vrou en as 'n mamma. As daar iets gekort het in die huishouding, wou ek daai een kan wees wat kan help bydra. So toe ek hierdie journey aangepak het, was ek reeds op 'n spasie waar ek was oormoeg, ek was oorwerk, ek was depressief. Ek was in 'n verskriklike diep donker gat gewees. My dogtertjie was op daai stadium 7 jaar oud gewees en sy het eendag in die garage ingekom terwyl ek gestaan en verf het. En sy het vir my gevra, "Mamma, hoekom werk mamma die hele tyd en hoekom gaan ons nooit iewers heen nie?" Nou ek het 18 ure werksdae gewerk. Ek was mamma alleen, want my man was obviously nie naby om te kan help nie. En dit het my reg tussen die oë geslaan. Ek wou ook nie hê my kinders moet sonder 'n pa groot word nie. Dis hoekom ek my man 2 maande nadat ek hierdie journey begin het, het ek vir hom laat weet, "Boetie, pak jou tasse, jy kom permanent huis toe. Hierdie storie werk nie meer vir ons nie. Jy kom huis toe. Ek kan nie meer alleen cope nie." 2 weke voor dit het ek my besigheid se deure gesluit. So ek is nou vandag 'n full-blown stay-at-home mommy. Ek werk van my foon af. Ek werk rondom my mamma skedule. Ek is 'n huishoudster. My man is elke liewe aand by die huis. Ons het vir hom 'n workshop oopgemaak hier in die industriële area. Ons bou weer ons herinneringe saam. Ons kan weer in daai gesinbande bou wat oor 8 jaar verlore gegaan het. En daar's een iemand vir wie ek moet dankie sê vandag en dis ons Hemelse Vader, want ek het lank gebid. Ekskuus. 22 maande later en ek raak nog steeds emosioneel. Ek het so lank gebid vir 'n uitweg. So toe ek in September 2024 'n ander inkomste gaan soek het, net iets ekstra sodat ek net my werkslading kan verlig, sodat ek nog steeds finansiëel kan bydra in die huishouding, het ek nie gaan soek na aanlyn besigheidsgeleentheid nie. Ek het surveys gaan doen, ek het daai video's gekyk wat vir jou kamstig nou gaan dollartjies uitbetaal. Ek het die games gespeel. Ek het letterlik enige ding wat ek in die hande kon kry wat vir my gelyk het of dit gaan werk, het ek probeer. En kan ek vandag vir jou sê, ek het soveel tyd en soveel geld gemors en ek het niks daarvoor gekry nie. Net frustrasie. En daar kom nou net nog 'n R4600 in my bankrekening in, want my aanlyn besigheid Dankie Jesus, want my aanlyn besigheid wat ek het, het ek 22 maande terug een keer opgestel. Ek het nooit maandelikse uitgawes vir hom nie en ek verdien oor en oor en oor. Ek het nie stock om te replenish nie, ek het nie stock om aan te koop nie. Ek kan my eie inkomstestrome aanlyn skep en ek het al veelvoudige inkomstestrome vir myself aanlyn geskep deur eenvoudige skills aan te leer. Maar ek het hierdie journey begin met digitale programme wat klaar opgestel is, wat klaar bewys is om te verkoop, wat hoog in aanvraag is wêreldwyd, wat 'n high ticket income dollar price tag op het. En omdat ek hierdie tipe notifications op my foon kry, of hier, of op my horlosie, is omdat my eie bankrekening en my eie PayPal account is aan my eie website geconnect. Ek deel my inkomste met absoluut niemand nie. My besigheid is my besigheid. My inkomste is my inkomste. So jy sit nie elke maand en elke week en wag vir iemand om jou kommissie uit te betaal nie. Jou foon is jou kantoor en jy werk vir jouself. Ek kan nie eers wifi aan ons tiener verkoop nie, maar tog staan ek vandag op 'n baie nederige R905 000 in onder 2 jaar. En ek sê nie dit om te brag nie, ek sê dit sodat jy moet besef wanneer jou rede is om iets te verander in jou lewe jou bang maak, dan is dit gewoonlik die regte paadjie om te volg. Dan is dit presies waarvoor jy gebid het, want dis presies waar verandering gebeur, is deur gebed en deur gehoorsaam te wees. Dis hoe my journey begin het. As jy bereid is om my skill te leer, as jy bereid is om op te daag vir daai verandering in jou gesin se lewe, dan gaan hierdie vir jou werk. Ek glo nie in toeval nie. Ek glo in die Heer, liewe Hemelse Vader daarbo. So die feit dat jy op my afgekom het, jy's op my online store en jy kyk nou hierdie video, beteken dit daar is iets dieper. Daar is 'n paadjie vir jou vorentoe. Die Here het iets op jou pad gesit waarna jy moet inkyk. So hieronder gaan ek vir jou al die inligting gee wat jy nodig het. Kyk, hierbo is nog 'n tab wat sê volgende stap. Daar is al my guides wat jy nodig het om jou inligting te kry, om huiswerk te doen. Ons het een keer 'n week het ons 'n gratis aanlyn klas. Indien jy my gekontak het eers op WhatsApp, sou ek jou al klaar op my WhatsApp groepie gesit het. Indien nie, die link is ook in my online store. So gaan join my WhatsApp groepie. Ek spam nie. Dit is my veilige spasie vir jou, want my social media pages is al gekloon en daar is baie scammers aanlyn. My grootste prioriteit is om jou veilig te hou sodat jy nie jou geld verloor nie. Asseblief wees veilig, wees vigilant en reik uit na my toe op WhatsApp as indien jy enige ander vragies het. Die gratis aanlyn klas elke week gaan jy gratis toegang kry vanuit my WhatsApp groepie uit. So hou 'n oogie uit vir daai link elke donderdag wanneer jy gereed is om my volgende stap te neem. Laat weet my. Dis altyd vir my die beste gevoel om nog iemand te verwelkom, om iemand se hand te kan vat en te weet ek kan nog iemand help, want ek weet waar ek was 22 maande terug en ek wens dit vir niemand anders toe nie. Ek weet wat ek het, ek weet wat ek gevind het en ek weet hierdie verander lewens. As jy foon het, as jy Wi-Fi het en jy het social media en jy is bereid om 'n nuwe skill aan te leer, 'n nuwe vaardigheid te leer om jou gesin se lewe te verander, onherroepelik te verander, dan gaan jy dit kan doen. So, be blessed en asseblief enige vragie, al dink jy dit is hoe simpel, vra hom, jy gaan nooit die antwoord weet as jy nie vra nie. Have a beautiful and blessed day.